Kijk hier, los mij af, man. Ik zei maar, ik heb het niet gezien, nie. Als iemand anders wel het gevat heeft, wat zou ik er nog gevat hebben? Ik ga niet. Ik weet het mijn phone. Politie heeft gezien hoe vat is mijn phone. Ik zoek mijn phone. Kijk hier, politie praat een klomp. Wat dan? Ik geloof alles wat hij zegt. Kijk hier, ik zoek mijn phone. Ik ga jou niet los, voordat ik het gekregen. Los mij af, nou, voor je kwaad raak. Maar niet zoek je mijn phone. Zij, los mij af, zij. Wat gaat hier aan? Hé, zij, uit mijn plek uit. Ik zoek jou niet meer, ja, nie. Kom ze net weer terug, as sien ze wat gebeur met jou. Wat se beklere gaan hier aan? En voor my huis, ek skaam my dood. Kyk die neighbors. Skrapie wat vir my kom accuse wel goed. As omdat jy met verkeerde vriende te doen is, jy gee net vir my kopseer en stres. Amaka is net iets met jou. En dit bly net die vriende. Ek het net gechill met hulle. Maar mens nou weer lus vir aangaan nou. Ek sê Amaka, as jy wat verkeerde vriende kies, hulle beïnvloed vir jou so dat jy niks kan bekom en so verlekker hulle vir hulle self dat jy so te kere gaan. Hy's dom man. Maar my mou nou weer oor alles, joh. Ek is jou ma, ek mou nie. Ek help jou om die regte keuses te maak. Sondag is 'n dag om te rus en voor te berei vir die week wat voor lê. Duiwel is lustig. Ek sê lus vir mami nie man. Ek is nog nie klaar gepraat nie. Sy het 'n lelike houding wat ek niks kan verdra nie.